Hoor my oom Choice, it's story time. Listening is a skill, don't judge. Bly jy net in jou baan en kom pad se kant toe. Hoor, een jaar en trek ook af by 'n werk, werk gelos en ek kry toe nou die uitbetaling. Ah, yes, werk het klaar gemaak, so toe kry ek nou daai 4 jaar se uitbetaling. Is nou nie so groot squattie, maar is daarom 'n squat wat my kan dra. Ah, yes. En ek kry toe die uitbetalingkie en ek is toe in die kerk in die bediening. Nou julle weet mos hierdie bekkoerante, hulle weet mos ook alles van 'n mens, van uitbetalings. Hulle ken tot binnekant daar in jou slaapkamer, hulle ken alles wat, maar hulle is hierdie bekkoerante. Dis hoekom 'n mens moet ook maar weet vir wie vertel jy ook wat en hoe en waar. Van hulle dra vir hom oor. En nou, ek het ook nie my betaling, kyk as my geld kom, ek dra ook nie my hele geldsake so oor nie, because I love my money and I love my meat. So ek gaan nie oordra nie. Ek het maar vir my ou niggietjies gevertel van hierdie ou uitbetalingkie. Ah, yes. So blykbaar het hulle hom geloop oor vertel in die bekkoerante en toe val het nou in die kerk ook. Ek het nie in die kerk getuig van my uitbetaling van jy maak 'n fout. Van ek weet hoekom ek sê jy maak 'n fout as jy praat van geld in die kerk. Right? So die ding het toe nou maar gekom in die kerk en ek weet ook nie daar gekom in die kerk nie, maar my uitbetaling het tot binne in die kerk gekom. Hoor jy, een Sondag en staan Suster Jannetjie, ek gaan haar naam noem, sy kan my video ook sien en sy kan kom tot by my, van ek sal vir haar sê, dit is mos die reine waarheid. Ja, een Sondag staan sy op, Suster Jannetjie, die grootste bekkoerant in die kerk. Sy staan toe op en getuig, getuig, getuig en opswaai sy ding nou heel na my toe. Sy het 'n droom. Die Here wys, sy moet iemand, ek moet iemand bless in die kerk. Ek, hey, ek sien. Julle, ek, Suster Jannetjie, kyk jy, sy vertel hom so, maar toe sien ek hier slaap pas. En weet julle, as ek so agteroor loop sit, 'n bietjie weet, ek stem nie meer saam met hierdie droom nie. Hoor jy? Sy sê getuig toe klaar en haar na toe sê sy, sy het 'n droom wat sy wil gee in die kerk. Wie sy vertel hom so, toe loop sê, wat sy loop sê, Suster Z. Die Here wys my, jy moet iemand bless in die kerk. Oeh, fout. Fout. Ek het nie geweet ek kan so 'n tierwyfie word nie. Regtig fout. Ek sit te luister, as ek sit agteroor, ek sê vir myself, hey, ek wonder vir wie moet ek bless. En ek luister. Ah. Hoor, toe staan ek mos nou op. Kyk, die getuienis is as mos nou vry. Sy tyd klaar getuig. Toe staan ek op. Nee, ek lieg. Voor my het nog 'n suster getuig. En na die suster toe spring ek op, toe sê ek tot hier toe. Toe sê ek vir haar, hoor jy, sis? Maar die Here het nog niks vir my gesê nie. Ah, ah, hy het nog niks. Ek wag laat iemand nou vir my kom sê, zie. Toe sê ek, hoor jy, suster? Daai droom wat u nou hier pad toe bring. Hier slaap 'n has. Ek is 'n straightforward mens. Dan kom mense soek my nie meer in hulle se kerk nie, van I'm coming, ek kom wat lyn toe. Ah, toe sê ek vir hoor jy, suster, die Here het nog niks vir my gekom sê van vir wie ek moet bless nie. En hierdie droom, lyk nie vir my na 'n goeie droom nie. Hoekom sê u nie, u moet hy persoon bless nie? Nou draai u hy ding na my. Toe sê ek, en hoor jy, u is mos net die persoon wat so lekker gepraat het van my uitbetaling. En my uitbetaling is op. Toe draai, toe maak ek hom, toe maak ek hy nommer stryd. Sê ek, my uitbetalingkie is klaar. Hy is klaar en hy is moeg en dit was nie groot uitbetaling nie. So ek kan nie nog mense bless. Die Here het nog vir my nik. Hy het nog niks vir my kom sê. Hy sal met my kom praat. Hoekom dan nou met u? Toe sê ek nee. Toe sê ek nee, ek staan nie so nie. Toe sê ek nee, hy het nog niks, hy het vir my niks kom wys nie. Hy het nog niks vir my kom sê nie. Toe sê ek nee, bless iemand hier bless nie, wag. Toe sê ek nee, wag jong, hoekom sê jy nie die ding moet jy omdraai? Na, as jy wat met iemand bless, hoekom draai? Ek het nou gehoor van dit, toe sê ek nee, die uitbetalingkie is alweer moeg. Van my kom sê, die Here het vir haar gewys, ek moet iemand bless in die kerk. Toe sê ek, ja, maar al die maande het hy dan nog niks vir jou gewys nie. Hoekom spesifiek nou? Van ek nou, vir, ek het net, ek dink net, 3 weke voor daai toe kry ek my uitbetaling. Toe sê ek nou, kom maar nou net voor my, na my uitbetaling, hier kom wys hy nou vir jou goedjies. Toe sê ek nee, hy het vir my niks gekom wys nie. Toe sê ek in elk geval, ek hier staan ek nou honger. Toe change ek die hele subject, toe sê ek hier staan ek nou honger. Toe sê ek my uitbetalingkie is moeg. So hy het vir my niks gewys nie.